Ai, goeienaand mense. Kyk nee. My naam is Louis, nee, en nou die mense wat hier saam met Louis stem nie, nee. Ek het 'n koninklike naam van Frankryk af, nee. King Louis, nee, 1 tot 15 of iets, nee. Dis nou soos die paus. Nee, paus van 1 tot 25 of. Maar ek is nie 'n koninklike nie, nee. Ek gee net my opinie, nee. So hierna ek nou my opinie gee. Is daar nou kommentaar, nee? Kom ons begin by John Meyer H4C se kommentaar eerste. Hy is 'n mention vir jou, nee. Hy sê Louis Oupert sal graag wil weet wat rook jy daar. Jy praat so effe stadig. Jy het nie idee wat jy van praat nie. Met 20 subscriber is jy lekker groot bek. Nou John, hè, as ek daar by jou profiel ingaan, hè, het jy nie eers 'n video, nee, of 'n kommentaar om te lewer nie. Okay, ek gaan nie my kommentaar lees nie, maar dis nou, jy kan sien nie. Ou John Meyer H4C. Fok het by bra, nee. Ek sal vir jou van vriende van my af, nee, daggapitte pos, nee. Dan plant jy daai daggapitte, nee, en dan oes jy daai daggaboompies en dan rook jy dit en dan sal jy miskien stil bly of miskien sal jou brein oopgaan om beter kommentaar te lewer, nee. Dan is daar nou 'n Heidi Jonk 4590, nee. Ek hoef nie haar kommentaar te lees nie. Wat sê Google is nie jou vriend nie. Ok, Heidi Jonk. Ah, sorry, ek moet jou uithaal. Hey, jy's toe second mention, tweede. Gaan Google, nee, Deborah de Rigter. Gaan Google, wie is Deborah de Rigter? Dis al wat ek gaan sê. En dan, o, meneer Kots, o, ekskuus. Kobus Kotse 3036 sê vir my, ek praat 'n spul snert en ek openbaar 'n klomp twak. Nie lekker nie, of nie lekker by nie. Waar is daai bra? John Meyer, jy miskien, nee, met Kobus Kotse 3036, nee, in verbinding tree vir goeie dagga. Dan kan jy gaan goeie dagga rook, daar saam met Kobus, jy en John. Ja. Nee. Nee. Dan sê Andre Barnard R8F, ek praat snert, jy praat snert. Hy vol haar persoonlik. Kyk, hy vol haar. Seker maar volg. Oh, hy ag mense, nee. Ek like seker maar my mense uithaal om te wys wat se stupid wit mense in Suid-Afrika is, nê. Nee. Nou Andre Barnard, dit is nou wat sê hy, volg haar persoonlik. Ons ken haar regte naam. So moet nie my tyd mors nie. Almagtige Vader se dogter. So Andre Barnard R8F, gee vir my asseblief die regte naam van Hester Pretorius, Zonata Dupree of Zonata Besuinhout of Hester Pretorius. Gee vir my haar regte naam, dat ek weet wie die fok die vrou is. Nee, wat haar bek so groot maak vir julle. Nee, kom ons los net hier. Ons praat oor kommentaar. Nee. Dan is daar Eddie Koning 9895 wat sê ek het is nou also. 96 views on 8 days. What a loser. My bro, ek het al meer as 2200 views, nee. Jy het nie eens 'n subscriber wat luister nie. So jy's net 'n roofkyker op YouTube. Eddie Koning 9895. Hè. Jy's 'n roofkyker. Nee. Dis het ek nou nie. Jan Foster sê weer. Nou is ek die Louis. Nee. Hy sê die Louis, daar is nou daai ene. Yes. Hy sê vir my Jan Foster 4694. Die Louis, voor hy begin praat, wys ons 'n ware breathalyzer toets, want jou wyse van doen elated last veel te wense oor. Ok my bro, Jan Foster, hier is 'n whisky, né? Al wat ek 'n breathalyzer toets hoef te doen, hè, is ek ry en ek maak 'n ongeluk, hè. Maar dankie dat jy sê ek is die Louis, né? Daar by my vinger moet julle kyk. As ek ry, drink ek, nee, as ek ry nee, drink ek, as ek bestuur, drink ek nie. Ansa was weer Heidi Jong. Sy sê, ek wil nie oordeel. Ons wil haar ken, weet wie sy is. Sy moet net haar kinders beskerm, niks is vals. Gaan na NACWOIRD. Ek weet nie, NACWOIRD. Jy dink mans kan alleen lei. Ha, wie? Wel, Heidi Jong, né? Nou vir jou surprise, Kalla. Nee. Nou, ek sien. Dis net mans, né, wat kan lei. Jy moet onthou, né. Na die skepping, né. Na die skepping van die skeiding van die lig en die donker, die maak van die sterre en die maan en die son, na die skepping van die Diere onder die see, die vis onder die see, die vee op die aarde, die kruipende insekte, né? Op die 6de dag is die man gemaak, né? En die man se plig was om al die diere name te gee, né? En na die man al die diere, né, die plig gegee is om die diere te noem, né, het God gesien, Jahwe het gesien dat die man alleen is. Hy het die man in 'n slaap gesit, né, en sy ribbebeen gevat. Heidi Jonk, hoor jy vir my? Hy het die man in 'n slaap gesit, 'n diep slaap, en hy het sy rib uitgehaal. En uit die rib uit, uit die vlees uit, het hy vir hom 'n maat gemaak, 'n vrou, 'n manin, man, manin, nee, hy het vir hom 'n gelyk gemaak. En die Here het daai gat waar hy die rib uitgehaal het, nee, weer bedek met vlees. Ok, nee, sorry Heidi, ek wil nie met jou stry nie, nee, jou geloof is jou geloof. Dit wat jy glo is wat jy glo. Ek weet wat ek glo. Ek weet wat ek lees. Nee. Hey, wat sê hy eerste bra, Johan? Ek het gesê, gooi my lyn, nee. Ek het chommas, nee. Ek het baie chommas in die tronk, nee. Wat vir my daggapitte sal organise, nee. Al wat jy moet doen is, sit hom in 'n stukkie watte, nee. 'n Bietjie water in 'n plastic sakkie, Ziploc, maak hom toe. En as hy saad ontkiem, nee, plant daai ding in die grond. En as hy uitkom, dan rook jy hom. Moenie vir my vra wat rook ek nie. Ek rook sigarette. Ek het nie nodig vir 'n breathalyzer test nie. Ek drink whisky. Dit klink my jy, Johan, se kop is bietjie fucking stadig. Soos Deborah se daar bokant jou wenkbroue is daar ook niks nie. Maar vir die mense wat slim is, né? Lekker aand vir julle, né? My boodskap is om jou Skepper, Jahwe, te volg. Ja, ek drink, ek rook. Moenie vir my sê dis 'n disrespek teenoor my Skepper en my Vader en sy seun Yeshua nie. Ek drink, ek rook, ek's 'n mens. Terwyl ek hier op die aarde is, nee, weet jy wat doen ek terwyl ek hier op die aarde is? Ek rook, ek drink, ek suip. Nee. As ek hemel toe gaan, nee, worry ek nie meer oor dit nie, want ek is in 'n beter plek. As jy hel toe gaan, nee, gaan jy die hele tyd worry oor wat jy op die aarde gemis het. Jy gaan die hele tyd worry oor die dop wat jy gemis het, of die sigaret wat jy gemis het, nee, op die aarde. Jy gaan die hele tyd daar mis. Of die spyker wat jy gemis het, nee, op die aarde. My kop werk nie dieselfde as joune nie, mens. Jy verstaan dit nie. Lekker aand vir julle, né? Cheers. In die hel, né? As jy lus is vir 'n sigaret, gaan jy hom nie kry nie. In die hemel, né? Het nie 'n sigaret nodig nie. Verstaan dit. Fok it, man. Want ek stry met julle mamparas. Weet jy nie? Fokker, dit gaan al klaar te lank aan. Vir die mense wat verstaan, hè, wat saam met Jahwe wandel, wat weet dat Yeshua jou verlosser is, wat in die kruis gesterf het, né? Halleluja. Die waarheid van die lig en die weg en die lewe is op jou. Vir die wat nie verstaan nie, né? Jammer om oor jou kak te hoor, hy. Fuck off na die Satan toe. Gaan loop saam met die Satan. Ou mense, nee, dit is seker kras om dit te sê of lelik om dit te sê of, sorry. Dit is hoe dit is. Lekker aand vir julle, nee. Vrede, gesondheid. Alles wat goed is, nê, op die goeie mense, nê. Wees geseënd. Die wat nie wil geseënd word, nê, in die woord van my Vader Jahweh nie, die duiwel staan langs jou bed vanaand as jy slaap, hy wag vir jou. As jy my langs jou bed sien, nee, kyk onder jou bed, hy is ook daar. Nee. As jy sien hy is onder jou nie, dan beter hier langs aan jou kyk wie slaap saam met jou. Julle verstaan dit nie. My mense, geseënde aand vir julle, nee. Be blessed, wees geseënd. Alles wat goed is vir goeie Christene. Wees geseënd, my vriende. Vir die wat nie glo nie, dis nie ons probleem. Vir die wat nie glo nie, dis nie ons verantwoordelikheid om hulle te oortuig wat die waarheid is nie. Soos ek sê, ek sal nie julle toe kom in die waarheid. Ek sal nie vir julle lieg nie. Ja, ek vloek. Ek steel nie. Daar's baie mense wat steel, hy. Hulle kry hulle eie fucking diefstal wat by hulle gevat word. Nee, geseën my mense, nee, wat eerlik is en wat reguit praat. Die wat nie so is nie, not our worries, is nie ons probleem, nee, as hulle vervloek is nie. Vervloek is hulle in die Satan se naam. Die Satan slaap saam met hulle in die bed elke aand. Dis hoekom hulle, nee, ja, ek praat nie uit nie. Lekker aand vir julle, my mense. Ek is lief vir julle.